baie groot dankie aan die Smith Auto Group in Bloemfontein, wat die lewe met 'n rede bediening help moontlik maak. Ons het so pas Paasnaweek gevier, en wat 'n groot Christelike geestelike fees is dit nie vir ons as kinders van die Here nie. Ja, Vrydag, daai ervaring van ongelooflike diepe dankbaarheid as ons voor die kruis stil word en besef hierdie prys is vir ons betaal. Hierdie prys is omdat God ons so lief het, dat niks om gestop het om ons van ons sonde te verlos nie. En dan kom ons by Sondag. Die Sondag, die oorwinningsdag. Jesus se graf is leeg, hy het opgestaan, hy is die oorwinnaar. Daai opgewondenheid oor die lewe. Daai nou, wat kan ons van die lewe skei as God, as Jesus, ons koning, die dood oorwin het? Nou, daai gevoel wat ons op 'n Sondagoggend, op die opstandingsoggend beleef. En dan hoor ons nogal in ons gedagtes wat Paulus daar in Romeine 8 vers 37 sê, dat ons is meer as oorwinnaars, omdat God ons lief het. Shoot. En dan is Paasnaweek verby. En dan slaan die lewe ons. Dan begin ons maar weer met ons routine. En dan is daar soveel dinge, ek weet nie van jou nie, maar in my lewe wat mag ek dit so stel, triggers is, of snelheids is, wat hierdie ervaring van oorwinnaar week is, by my kom steel. Ja, wat my eerder laat voel soos een loser, wat die vreugde van die oorwinning van Christus by my kom uitsuig, soos een goeie stofsuier stof uit die mat uitsuig. Beleef jy dit ook baie keer? Jy weet, jy is die oorwinnaar, omdat jy weet, jy is een kind van God, maar jy voel nie altyd so nie. Jy beleef dit nie altyd nie. En dit kan nogal as gevolg van een paar dinge wees, op 'n paar vlakke. Dit kan as gevolg van fisiese dinge wees. Jou eie gezondheid. Jou eie gezondheid is net nie meer wat dit moet wees nie. En dit steel die vreugde. Of gezondheid van hartsmense. Of finansies. Of dinge wat net in die wêreld verkeerd loop. Ja, dit kom steel ons ervaring van ek is 'n oorwinnaar. Dit kan op 'n emosionele vlak wees. Dit kan op daai vlak wees waar jy soms net half in een krimp. Mense sê slegte goed oor jou en jy voel hoe dit so in jou binneste indrink, daai seer. Ja, emosies wat donker raak as gevolg van net te veel druk, net te veel spanning. Dit kan op 'n geestelike vlak wees, waar ons so baie keer die versoekings van Satan beleef. Waar ons so baie keer beleef dat Satan ons peper met die een versoeking na die ander een, waar ons sê, maar ek kan dit nie meer nie, dit voel vir my, ek gaan enige oomblik geestelik in een stoot, want Satan hou net nie op nie, ek moet heeltyd op my pasoppens wees. Voel jy ook baie keer dat jy nie soos 'n oorwinnaar in Christus voel nie, nie soos een leef nie. Julle, maar dis juis in hierdie tyd, juis met die herinnering van Paasfees, van die kruis en van die opstanding, dat ek en jy vir mekaar kan sê, maar onthou wie jy is. Jy is 'n oorwinnaar. Jy hoef nie daaroor te wonder nie. Jy hoef nie daarna te soek nie. As jy in 'n intieme verhouding met Jesus Christus is, dan is jy 'n oorwinnaar. Maar dan moet ons ook in die lewe so leef. Dan moet ons ook die wêreld in die oë kyk en sê, ek is 'n kind van die lewende God. En omdat Jesus die dood oorwin het, is ek, omdat ek sy kind is, meer as 'n oorwinnaar. En ek gaan so leef. Ek wil sommer vandag vir jou vra. Leef jy jou oorwinnaarskap in Christus uit? Of steek jy partykeer nog jou kop in die sand en laat die omstandighede in die wêreld jou rondgooi? Kom ons leef, omdat ons oorwinnaars in Christus is. 'N
baie groot dankie aan die Smith Auto Group in Bloemfontein, wat die lewe met 'n rede bediening help moontlik maak.